Geliefdes, 'n baie hartlike en 'n warm verwelkoming aan elkeen van u vanmôre. Aanvaar. Altyd 'n groot en 'n wonderlike voorreg om saam met sy volk om sy woord te kan vergader. Dit is vandag die 18de Maart 2018 en ons kuier heerlik by die Pretoria gemeente. Altyd 'n voorreg om saam met u te wees. En 'n groter voorreg omdat my sis vandag vir jou Leni baie hartlik geluk. Mag sy majesteit jou ryklik seën en jou toekomsdrome en hom ook vir jou sal bewaarheid word. Die titel van vandag se boodskap is Bou die huis. Het jy opgemerk wat was verlede week geadverteer gewees op die lamppale? Dis wyd en suid geadverteer gewees, kom terug kerk toe. Is dit sy huis? Geliefdes, ek wil u vra dat u vanoggend regtig die aandag sal toespits en met my sal wees, dat u my nie sal verloor nie. Ek gaan so 'n bietjie in die hart in praat vanoggend ook. Die tyd wat ons moet verlof was, het ek voldoende tyd gehad ook om af te sonder voor Vader. En dan wys hy soms vir 'n mens goed en dan kom goed tot jou gedagtes wat ons weet wat uit sy hand uit is. Die toestand van die Adamiese volk en die algemene wêreldsgebeure dwing 'n mens soms om stil te word. Om stil te word binne in jouself. En net al die gedagtes wat soms deur mekaar warboel is en van die een na die ander kant heen en weer spring, sonder dat daar werklike uitkoms en of 'n oplossing is tot bedaring te bring. Wat sê hy vir ons as ons afsonder, waarna toe moet ons gaan? Binnekamer. Sê nie vir ons gaan na jou binnekamer nie. Daar waar dit stil is. Gedagtes wat heen en weer hardloop, dat dit soms vir 'n mens voel asof die tempo waarteen alles gebeur onuithoudbaar raak. Terwyl al hierdie warboel van gedagtes deur jou gedagtewêreld flits, dan kom daar ook soms so 'n vinnige gedagte in draai maak. En hy sê vir jou, wat as ek my doel mis? Wat as ek my doel mis? Verseker weet elkeen van ons dat sy majesteit met ons 'n doel hier op aarde het. En elkeen van ons se doel mag verskil ook. Ons het nie almal dieselfde doel nie, maar tog is daar wel gemeenskaplike doele ook waarvoor ons hier so is. Daar is op hierdie punt, naamlik ons doel op aarde, baie verskillende en uiteenlopende persepsies en vertolkings. En daarom sal daar ook baie verskillende antwoorde daarop wees. Baie van die antwoorde word ook bepaal deur die diepte van jou geloof en jou interaksie met die Elohim en daarmee saam kennis rondom die woord van sy majesteit. Ongeag hoe die antwoord verwoord word, bly die kern van ons doel op aarde dieselfde. Die woord van die Almagtige moet aan die Adam, die Israel volk, oorgedra word. En die Adamiete moet huis toe gelei word. Hierdie volk is soekende daar buite. Hoekom dink jy sit hulle vandag in die kerk? Dis omdat hulle soek. Baie van u en my boeties en sissies sit daarso. Maar hulle sit daar met die kennis wat vir hulle oorgedra word. Dit is dan ook juis met hierdie woordverkondiging waarmee u en ek vandag 'n groot probleem het.
'n groot probleem in die opsig van hindernisse. Hindernisse wat in die weg geplaas word deur die teestander. Hierdie teestander is al reeds sedert sy uitwerping uit die hemel uit besig met sy verleidingstaktieke. En daarmee maak hy vir hom navolgers bymekaar. Het u al in 'n ligte lyn gehoor dat daar gesê word dat die Satan het nie een leihaar op sy hoof nie. Hy is besig. Hy is ook nie alleen nie, want 'n derde van die engelemag het hom gevolg en is vandag sy arbeiders. Kom ons kyk net na 'n paar verse ter stawel soos opgeteken in 1 Johannes 4 vers 1 tot 5. 1 Johannes 4 vers 1 tot 5. En hier is 'n baie belangrike kern wat ons in gedagte moet hou en wat ons moet vasmaak vanmôre. Hy sê vir ons geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit Elohim is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hiermee ken julle die gees van Elohim. Elke gees wat bely dat Yeshua Messia in die vlees gekom het, is uit Elohim. En die gees wat nie bely dat Yeshua Messia in die vlees gekom het nie, is nie uit Elohim nie. En dit is die gees van die Antichrist, waarvan julle gehoor het dat hy kom. Maar hoor hierso, en hy is nou al in die wêreld. Julle is uit Elohim, my kinders, en het oorwin. Dis hoekom ons vanmôre hier sit. Julle is uit Elohim, my kinders, en het oorwin. Omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Hulle is uit die wêreld. Daarom praat hulle uit die wêreld. En die wêreld luister na hulle. Ons sien ook nog 'n bevestiging uit die mond van Yeshua self, terwyl hy met die disippels gepraat het tydens sy laaste onderwysing voor sy hemelvaart. Daar kyk ons na Johannes 14 vers 17. Johannes 14 vers 17. Die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie. Hoor 'n bietjie mooi. Die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Is dit nie wonderlik nie? In hierdie gedeelte bevestig Yeshua baie duidelik aan die disippels dat die wêreldling nie die gees van die waarheid kan ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom ook nie ken nie. En dit sluit aan by baie van ons seer kry. Baie van ons kry iemand in die visuur en jy bedien daardie persoon. Jy bedien daardie persoon met die woord, met 'n groot afwagting, met 'n groot verwagting, dat daardie persoon sal sien, dat daardie persoon sal verstaan. En dan gebeur die teenoorgestelde. En wanneer hierdie teenoorgestelde gebeur, dan kry jy 'n ekseer. Want dit is nie wat ons wou gehad het nie. Maar onthou baie mooi. U en my plig is om die saad te saai. Sy majesteit is die een wat daardie saad sal laat ontkiem en sal laat groei. Hy is die nasorg, hy doen die nasorg vir ons.
So kom, ons laat dit in sy hande en ons vertrou hom daarop. Die wêreldsmens is ook in baie opsigte vasgevang deur ou gevestigde tradisies en gewoontes, sowel as suurdeeg besoedelde kennis, soos opgerig en opgedra en oorgedra deur die Satan. Dis nie baie maklik om so 'n persoon wat so vasgevang is te skuif nie. Dit verklaar vir ons dan ook waarom ons taak vandag soveel moeiliker is, want eers moet hierdie aanhoorder besef dat daar verleiding is. Sonder hierdie besef kan daar nie 'n ommekeer gemaak word nie. En sonder hierdie besef gaan hierdie persoon ook nie ontvanklik wees vir die woord wat op daardie persoon bedien word nie. En dan kry ons dikwels, met alle respek gesê, die woord wat gespreek word en wat daar gesê word, die ligte is aan, maar as niemand tuis nie. Daai persoon hoor, maar dit maak geen inslag nie. Elke maal dan ondervind 'n mens dat die persoon met wie jy gesels niks inneem en ook nie saamstem met die woord wat jy bedien het nie. Dit het soms weer tot gevolg dat 'n mens jouself die vraag afvra of jy nie dalk in jou doel gefaal het nie. Die gedagte kom by jou onwillekeurig op. Het ek nie dalk iets verkeerd gedoen nie? Het ek nie dalk die persoon op 'n verkeerde manier genader nie? Hoor wat sê Paulus vir ons in hierdie verband. Ons kyk na Romeine 9. Romeine 9 vers 6 en 7. Maar ek sê dit nie asof die woord van Elohim verval het nie, want hulle is nie almal Israel wat uit Israel is nie. Ook nie omdat hulle Abraham se nageslag is hulle almal kinders nie. Maar in Isak sal jou nageslag genoem word. Jy sien geliefdes, hier was ook so 'n kinkel gewees in die geval van Abraham, en nie almal wat sy nageslag is, maak deel uit van die uitverkorenes nie. Sy majesteit sê vir ons, nie almal uit Israel is Israel nie. Met ander woorde, nie almal wat soos u en ek lyk, is deel van hierdie volk nie. Maar wel Isak, en Isak se nageslag is die uitverkorenes. Somstyds kom 'n mens by die plek aan wat jy besef dat dit tyd geword het om 'n bietjie kop skoon te maak. Dan breek die tyd aan wat jy so 'n bietjie diep binne inspeksie gaan uitvoer. Jy moet hierdie inspeksie gaan uitvoer om te kan bepaal waar jy aangekom het en waar jy jouself bevind. En dan besef jy dat die tyd aangebreek het, dat daar huis skoongemaak moet word in jou binnekant en in jou gemoed, en dat prioriteite geherrangskik moet word volgens die belangrikheid en die opdrag van Messia. Dan is dit ook die regte tyd om die aangesig van die Almagtige op te soek en sy naam aan te roep, want op eie stoom gaan u en ek dit nie maak nie. Dit is dan die tyd waar daar kontak gemaak moet word met die Almagtige, en dan hoor jy diep in jou binnekant die geroep en die verlange van jou gees, wat uitroep soos wat die ou bekende liedjie lei, gaan my nie verby, o Heiland, gaan my nie verby.
wanneer jy jou oë sluit, dan hoor jy somtyds die lied in die gedagtes, ek kan hoor, my heiland roep my. Dan word die gees week en die trane vloei vrylik. Terwyl die trane so oor die wange vloei, dan druk die salfolie vanuit die troonkamer op die hoof. En verlang jy om aan die soem van sy kleed te raak. En dit is hoe dit hoort. Want die gees is soekende en het 'n verlange tot aanraking deur sy majesteit. Die huidige tyd en die omstandighede dwing elke suiwer Adamiet se gees om uit te roep en te soek na die maker en vormeerder wat daardie gees, die asem van die lewe, wat die lewendmakende gees in jou neusholte geblaas het, 'n soeke om 'n lewende siel te word. In hierdie tyd roep die gees in jou uit met 'n verlange na die herstel en die vereniging met die gees van die Almagtige. Hoekom? Want dit is die oorsprong waar hierdie gees vandaan gekom het. Wie is dit dan anders as sy majesteit homself, wat al die gebeurlikhede in ons tyd aktiveer, en die omstandighede op u en op my bedien. Dit is hy wat vir u en vir my in hierdie tyd roep om huis toe te kom. As ons nie huis toe gaan nie, dan is daar 'n tekort aan bouers. Dan is daar 'n tekort aan bouers om sy huis te bou. Hierdie huis van hom wat tans in pyn lê. En terwyl hierdie huis in pyn lê, is die wêreldling in jubeling, saam met die prins van die duisternis, omdat hy sien dat sy plan met die volk van die Almagtige gedeeltelik besig is om tot uitvoer te kom. Geliefdes, kom hoor wat sê apostel Paulus aan die Galasiërs. Galasiërs 5 vers 16 en 17. Galasiërs 5 vers 16 en 17. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees, en die Gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Jy sien, geliefdes, in hierdie gedeelte is dit vir ons baie duidelik dat hier 'n wedywering, hier's 'n kompetisie aan die gang tussen die vlees en die gees. Die vleeslike begeerlikhede, weet ons, kom meestal uit die hand van die Satan, terwyl die gees vanuit Messia homself kom. Dit verduidelik ook vir ons waar al die versoekings vandaan kom. Somtyds, net somtyds, tas ons so 'n bietjie mis. Want ons maak soms die opmerkings dat Messia besig is om ons te toets. Hoe waar is dit werklik? Net soos die Gees van die Almagtige teenwoordig is, net so is daar ook die gees van die Satan teenwoordig in ons daaglikse lewe. En daarom kom u en ek daagliks te staan voor keuses. Keuses wat ons moet maak. Kom ons kyk weer na die waarskuwings soos opgeteken in die boek van Efesiërs. Efesiërs 6 vers 11 tot en met 13. Efesiërs 6 vanaf vers 11 tot en met 13. Trek die volle wapenrusting aan. Hoekom moet u en ek hierdie wapenrusting aantrek?
tweede gedeelte is ons antwoord, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers. Geliefdes, wie is tans in beheer van die algemene gebeure in die wêreld? Is dit nie presies net soos die woord dit hier vir ons stel nie, naamlik die wêreldheersers nie? Kan ons nog so 'n bietjie nader trek? Die een wêreldorde en die Illuminati, die geldmag, die magte van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Hoeveel weet u en ek werklik van hierdie bose geeste in die lig? Hoeveel kennis het ons werklik daarvan? Die woord sê dan vir ons dat ons sal hier net ten dele verstaan, maar eers in die hiernamaals sal ons alles verstaan. So dit wat ons tans verstaan is maar 'n klein gedeeltetjie van die werklikheid. Vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van Elohim op. Hoekom moet ons dit opneem? Sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Kan ons dit vandag al onomwonde stel dat nie een van ons staande sal kan bly in hierdie tyd sonder sy majesteit te bestaan. Geliefdes, kom stap saam met my en kom ons lees wat vir ons opgeskryf is in Romeine 8. Hierdie is 'n langer gedeeltetjie. Ek wil hom nie graag opbreek nie, maar die een vloei in die volgende ene in en daarom gaan ek dit vir u volledig hanteer. Romeine 8 vanaf vers 1 tot en met 23, skies tog. Romeine 8 vanaf vers 1 tot en met 23. Vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Messia Yeshua is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Messia Yeshua het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want sy majesteit het wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit ter wille van die sonde. Oppas nou vir hierdie enetjie, dat hy nie vir ons pootjie nie. Die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kan word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Want wat die vlees bedink, hoor hierdie enetjie, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen Elohim is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van Elohim nie, want dit kan ook nie, hoor hom, want dit kan ook nie, en die wat in die vlees is, kan Elohim nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van Elohim in julle woon. Maar as iemand die gees van Messia nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Messia in julle is, hoor hierdie enetjie, maar as Messia in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde,
Maar die Gees is lewe vanweë die geregtigheid. Oppas, hy klink aanvanklik 'n bietjie snaaks op die oor. Aanvanklik klink hierdie teksvers nie reg nie, maar hoor mooi. Hoe mooi maak vers 11 vir ons duidelik. En as die Gees van hom wat Yeshua uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Messia uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy Gees wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die Gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die Gees van Elohim gelei word, die is kinders van Elohim. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die Gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Ervaar u in die veld die vrees onder die volksgenote, die vrees onder die wêreldling, van dit wat op pad is, dat dit kan gebeur. Sy Majesteit sê vir ons, ek het nie vir jou weer vreesagtige gees gegee nie. Vers 16, die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van Elohim is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van Elohim en mede-erfgename van Messia. As ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Ly u en ek in hierdie tyd saam met hom? Het u al gehoor dat die opmerking gemaak word dat julle dan maar vreeslike snaakse godsdienst wat julle aanhang? U weet dat wanneer iemand oor die millennia deur bestook word met valsheid en eensklaps maak hulle kennis met die suiwer woord van die Almagtige, dan is hierdie suiwer woord vir hulle baie snaaks. Want dit is heeltemal die teenoorgestelde van dit wat hulle gewoond is. Hoe is dit moontlik dat sy Majesteit vir ons sê dat geen baster mag in sy vergadering kom? Maar wanneer hy die nuwe vertaling sou gaan oopslaan van so 'n rukkie terug, dan sien jy in die voorwoord word daar erkenning gegee aan Dr. Ellen Boesak vir sy deelname aan die verandering van die woord van die Almagtige. Dan het ek die vraag, met wie se woord het ons dan te doen? Vers 18, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd, kom hoor 'n bietjie mooi, moenie hierdie ene net verloor nie, kom hoor 'n bietjie mooi, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Prys sy wondersoete naam. Hoor jy hom, geliefdes? Die lyding van die teenwoordige tyd sal nie opweeg teenoor die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van die Almagtige. O my broer en my sis, hoor net hier, tot die skepping wag vir die openbaarmaking van die kinders van die Almagtige. Vers 20, want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat het onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny
van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van die Almagtige. Want ons weet, ons wonder nie, ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. Nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die Gees het. Ons sug ook in onsself, in afwagting van die aanneming tot kinders, naamlik die verlossing van ons liggaam. Geliefde broer en sus, terwyl jy en ek weet, dat ons deel uitmaak van hierdie eerstelinge van die teenswoordige tyd, wil ek dan ook die vraag aan elkeen van u vra, naamlik, wat het ons gedoen? En wat het ons tot op hede bereik, aangaande die opbou van die huis van die Almagtige? Is hierdie huis tans sigbaar? Indien ons vandag sou saamstem, dat hierdie huis nog nie volkome sigbaar is nie, dan wil ek vandag met 'n knop in die keel die vraag vra, maar het ons dan nie misluk in ons opdrag nie? Indien ons dan sou weet dat ons tot op hede nog nie die vrug kan waarneem ten opsigte van die opbou van die huis van die Almagtige nie, dan moet ons vandag besluit, naamlik, wat gaan u en ek doen om mee te werk om hierdie huis tot stand te bring? Ons weet dat uit ons eie kan ons nie. Ons weet dit. Hierdie huis lê in pyn. En daar's net 'n handjievol arbeiders wat arbei in hierdie tyd. Ek wys nie 'n vinger na u nie, ek weet wat elkeen van u doen. Maar as 'n werklik waar met 'n sug in die gemoed, wat 'n mens rondkyk en wat 'n mens sien, wat se groot suksesse word aan die ander kant bereik, suksesse tussen aanhalingstekens. Kom ons kyk na 'n soortgelyke omstandigheid waarna daar verwys word in die boek van Haggai. Haggai bestaan slegs uit 2 hoofstukke uit. Haggai beteken die feestelike een, of dan die fees van Majesteit Jahwe. Ons sien dat die woord tot die volk gekom het deur Haggai. Haggai was met ander woorde die spreekbuis van die Almagtige gewees om die opdrag aan die volk oor te dra. Haggai moes 'n opdrag aan die Almagtige aan die volk oordra om hulle te bekeer en die tempel te herbou en hulle lewe in orde te kry. Hierdie boervolk moet ook hierdie huis herbou en die volk moet daar ook bekeer. Vers 2, so spreek sy Majesteit van die leerskare, hierdie volk sê nog het die tyd nie gekom, die tyd dat die huis van die Almagtige gebou moet word nie. So sê die woord van sy Majesteit dan, skus tog, so het die woord van sy Majesteit dan gekom, deur die diens van die profeet Haggai, en gesê, is dit vir julle self wel tyd, om in julle betimmerde huise te woon, terwyl hierdie huis in pyn lê. Hoor u? Is dit vir julle self wel tyd, om in julle betimmerde huise te woon, terwyl hierdie huis in pyn lê? Hierdie betimmerde huise verwys na kerke en organisasies. So sê die Almagtige van die leerskare dan nou, gee ag op wat julle wedervaar het. Julle het baie gesaai,
maar min ingebring. Julle het geëet, maar nie tot versadiging nie. Julle het gedrink, maar nie genoeg gekry nie. Julle het jou geklee, maar nie warm geword nie. En wie hom verloon verhuur hom om dit in 'n stikkende beurs te steek. Met ander woorde, wat in die beurs gesit gaan word, sal verlore gaan. Die beurs is stikkend en alles het duur geword. Vers 7, so sê die Almagtige van die leerskare, gee ag op wat julle wedervaar het. Klim op die berg en bring hout aan en bou die huis. Dan sal ek 'n welgevalle daaraan hê en my verheerlik, sê sy majesteit. Julle het uitgesien na baie en kyk, dit het min geword. En julle het dit in die huis gebring, maar ek het dit weggeblaas. Waarom? Spreek sy majesteit van die leerskare. Terwille van my huis wat aan pyn lê, terwyl elkeen van julle vir sy eie huis hardloop, daarom het die hemel bo julle die dou ingehou, en die aarde het sy opbrengs teruggehou. Hoor wat sê vers 11, en ek het droogte oor die land geroep, en oor die berge en oor die koring, en oor die mos en oor die olie, en oor alles wat die grond oplewer, en oor die mense en oor die diere, en oor alle arbeid van die hande. Hoe lyk dit in die Kaap-provinsie? Is sy majesteit nie besig om die reën terug te hou nie? Die volk van Huis het ook geweldige struikelblokke beleef wat betref die herbou van die tempel. Die volk was vasgevang in 'n oorlewingsstryd en Juda se ekonomie was in 'n resessie gewees. Hoe verskil ons huidige toestand daarvan? Kos was baie skaars en daarby ook baie duur gewees. Hoe gaan hierdie toestand eskaleer as die huidige regering sou slaag in al hulle planne wat hulle beoog? Kuddes en verboude gewasse het as gevolg van droogtes gekwyn en hulle spaargeld het opgeraak. Die volk het teruggekeer vol hoop dat hulle weer die volk gaan opbou, maar het misluk as gevolg van die feit dat hulle in 'n oorlewingsstryd beland het. Hierdie herstelwerk aan die tempel was gestaak en het vir 15 jaar agterweë gebly. En elkeen het ons slegs bemoei met die bouwerk aan sy eie huis. Agai en Sagaria was 'n opdrag van die Almagtige die volk beveel het om hulle te bekeer en hulle lewens in orde te kry en die tempel te herbou. Ons is vandag weer hier. Hierdie volk moet vermaan word om hulle te bekeer. Die volk moet vermaan word om terug te keer na die Almagtige. Agai het 5 boodskappe van Majesteit Jahwe ontvang, waarin hy die volk moes vermaan het om hulle tot die Almagtige te bekeer. Die volk moes hulle bekeer van hulle sonde en hulle lewe en prioriteite in die lig van die ewigheid hervorm en herstruktureer, terwyl hulle met nuwe geesdrif en ywer die huis van die Almagtige herbou. Die droogtes, die misoeste, ekonomiese uitdagings waaronder die volk van Juda gebuk gegaan het, was 'n direkte gevolg as gevolg van hulle misplaaste en verwronge prioriteite. Groot teëspoed was die gevolg van ongehoorsaamheid aan sy majesteit.
Wees gehoorsaam aan die Almagtige en hy sal jou seën. Hier is die konsep, wat jy saai, sal jy maai ter sprake. Daar sal nooit 'n tekort wees wanneer sy majesteit eerste in jou lewe geplaas word nie. Herstel eers die altaar van jou aanbiddingslewe. Getrouheid aan sy majesteit is ons hoogste prioriteit. Waaraan is ons besig om die meeste tyd te spandeer? Is ons besig om skatte in die hemel bymekaar te maak? Of is ons besig om aardse rykdom en welvaart te skep? Onthou, waar jou skat is, sal jou hart ook wees. Ekonomiese beproewinge is nie 'n verskoning vir gebrekkige diens aan die Almagtige nie. Dink net aan die toestand waarin Job verkeer het. En afgesien van sy persoonlike toestand, het Job staande gebly en kon niemand hom so ver kry om 'n negatiewe woord teen die Almagtige uit te spreek nie. Tydens die bou van hierdie tempel was die mense baie ontmoedig gewees toe hulle begin bou. Die ouer mense wat die pragt en die praal van die Salomo tempel onthou, was baie teleurgesteld gewees met die nuwe een. Dat die tempel van Salomo was vernietig gewees en hierdie is opbou van die tempel daarna, né? Die nuwe tempel het nie naby die tempel van Salomo gekom nie. En die mense het op pessimistiese maniere die entoesiasme van die bouers gedek. Wat ervaar u en ek vandag? Is die mense nie baie pessimisties nie? Hoeveel negatiewe woord hoor u? Wat kan ons handjievol boervolk bereik? Wat kan ons doen? Maar hulle ken nie om in wie se hand ons klein hande is nie. En toe volg die bemoedigende woord opgeteken in Haggai 2. Haggai 2 vanaf vers 1 tot en met vers 9. Op die 21ste dag van die 7de maand het die woord van Majesteit Jahwe deur die diens van die profeet Haggai gekom en gesê: Wie is onder julle nog oor wat hierdie huis in sy vroeëre heerlikheid gesien het? Wie van julle onthou nog die Salomo tempel soos wat hy was? En hoe danig sien julle dit nou? Lyk dit nie net soos niks in julle oë nie? Kom nou, geliefdes, lyk ons nie soos 'n niks in die oë van die volk daar buite nie. Vers 4, nou dan, skep moed, sê die Babel, spreek Majesteit Jahwe, en skep moed, Joshua, hoëpriester seun van Josadak, en skep moed, julle almal, volk van die land, spreek Majesteit Jahwe, en werk. Want ek is met julle, spreek Majesteit Jahwe van die leerskare. Met betrekking tot die verbond wat ek met julle gesluit het by die julle uittog uit Egipte land, en my gees sal in julle midde bestendig bly. Wees nie bevrees nie, want so sê Majesteit Jahwe van die leerskare, 'n rukkie nog, hoor het, 'n rukkie nog, 'n kort tydjie, dan sal ek die hemel en die aarde en die see en die droë grond laat bewe. Ek sal oor al die nasies laat bewe, sodat die skatte van al die nasies sal toevloei, en ek sal hierdie huis met heerlikheid vervul, sê Majesteit Jahwe van die leerskare. Aan my behoort al die silwer, aan my die goud,
spreek majesteit van die leerskare. Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroegere. Hoor jy hom? Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroegere, sê majesteit Jahwe van die leerskare. En op hierdie plek sal ek vrede gee, spreek majesteit Jahwe van die leerskare. Dit is dus duidelik dat die heerlikheid van die tweede tempel baie groter sal wees as die vorige een. Salomo was 'n groot koning gewees, maar die komende een is baie groter as Salomo. Dit is egter beter om klein te begin as om glad nie te begin nie. Die Almagtige bemoedig die leiers van die volk om sterk te wees en te werk. Ons kan hier byvoorbeeld ook kyk na die bediening, naamlik volkskansel, waarby u en ek betrokke is. Hy het ook klein begin. Klein begin onder die gesag van Messia. In die begin was dit basies dominee Ben en myself, ons gesinne en enkele ander, saam met die Almagtige, en daarna het sy majesteit bygevoeg volgens sy wil. Wanneer ons vandag sou terugkyk op die pad waarop die Almagtige ons gelei het, en die wyse waarop hy hierdie bediening geseën het en laat groei het, dan kan ons nie anders as om sy majesteit te loof en te eer en te aanbid nie. Ons neem egter geen eer vir ons as mens en as arbeiders in die wingerd nie, maar alle eer aan hom wat die woord in die mond lê en ons lei op hierdie kosbare en baie belangrike pad en tyd in die volksgeskiedenis. Daarom kom ek vandag en nooi ek elkeen om mee te maak en te arbei, sodat hierdie huis, hierdie volk van sy majesteit, weer opgerig en bedien kan word, sodat sy weer huis sal wees voor die Almagtige, soos wat dit sy bedoeling was met hierdie kosbare volkie. Amen.